Andre, ek kan in jou oë sien jy's lief vir diere. Ek is verskriklik lief vir diere. Ek is regtig lief vir diere. Wat het jy? Wat is jou kind? Ek het 'n kat en hy's ongelukkig so 3 maande terug oorlede. Dis 'n hartseer storie in daai huis. Oh, gee. Ja. Ja, okay. En ek wil nie sê dit het deel van jou uitreik nie, maar die SPCA, ons weet almal die SPCA is die ouens wat ons sien na die dierekinders en jou hart is ook daar. Dit is daar. Sakkie, en ek is nou maar 2 jaar in Parys en ek is verskriklik erg oor die SPCA en oor die diere. Ek sien in die dorp sien ek baie diere wat baie hulp nodig het. En dit is vir my fantasties om iets te kan doen vir die dorp. Ja, Dit is regtig ja. fantasties. Wonderlik. Okay, vertel ons van hierdie uitreik. Vertel ons van dit wat jy nou mee besig is. Okay, as jy nou uit Parys uitry by die robot, draai jy regs uit Breestraat uit en dan hou jy net reguit aan en dan kry jy Bosboer restaurant aan die linkerkant en net na dit is 'n plekkie en dit word Offroad genoem of Gert se plek soos wat almal hom ken. En wat ons eintlik wil doen is ons gaan 'n SPCA event hê 12:00 die middag Sondag die 9de November en ingangfooi is honde of kattekos. Daar gaan hondekos beskikbaar wees wat 'n mens daar kan koop as jy nie gebring het nie. En ek gaan 'n bietjie sing. Ek gaan 'n bietjie sing. Ek het 2 series uit. Ek het by KAK&K, ek het al by 'n redelike paar groot feeste en dit gaan net gitaar en stem wees. So dit gaan lekker rustig wees. Almal kan nog praat, almal kan hulle self geniet. En kom ons doen dit vir ons furry friends. En Sakkie, ek wil net dankie sê vir jou wat hierdie tyd vat om hierdie hele projek 'n bietjie aan die gang te kry. Dit help verskriklik baie. Ouens, as julle in Parys is, skiet deur. Dis 'n Sondag man. Kom 'n bietjie uit en kom ons kuier 'n bietjie saam. Bring net 'n blikkie katkos of hondekos of wat ook al julle wil vir die SPCA Parys. Kom ons doen dit vir hulle. Yes, Andre, dankie namens die gemeenskap vir jou bydrae tot die SPCA. Baie dankie vir jou, Sakkie.